Goeiemôre. Ag, dit is so lekker om saam met julle te kan kuier vir oggend en ek vertrou regtig dit gaan met elkeen van julle so so baie goed. Ek weet net dat hierdie lockdown is vir ons 'n tyd om regtig waar 'n bietjie ons varkies bymekaar te trek, as ek dit nou so moet sê. Ja, dit is die tweede ronde wat ons nou gaan met lockdown en ek weet Vader het 'n plan daarmee en of ek en jy nou wil en of nie wil nie. Sy plan gaan aan. En ek en jy kan net regtig waar kom aansluit by Vader se plan. Ons kan kies, wil ons deel wees daarvan? Wil ons weghardloop daarvan? Wil ons in 'n rebellie ingaan? Wat wil ons daarmee maak? Nou Vader het vir my en vir Karen 'n baie interessante tyd gegee. Ons het van ou jaar af lekker saam gebid oor die nuwe jaar, oor al hierdie dinge wat ons beleef, wat ons ervaar. Ons het regtig Vader se stem gaan soek oor wat sê hy? Wat sê hy vir 2021? En dit is my belangrik om met jou hierdie te kom deel en soos wat julle weet, is ek reeds besig om by elke huisgesin net 'n bietjie te kom stil sit en te gesels, te kom bemoedig, kom 'n bietjie rigting gee, kom hart deel. En daarin sê ek vir jou baie van wat ek dalk vanoggend in hierdie boodskap ook met jou deel. Maar dit is my belangrik dat jy God se stem gaan hoor. Dis my belangrik dat jy sal kies om deel te wees van dit wat God mee besig is. Sodat jy kan saamstap, sodat jy kan as oorwinnaar aan die ander kant uitstap. Hoe wonderlik is dit dat Jesus Christus vir ons bewerk het, dat ons ook 'n eersgeboortereg het. Dat ons die reg het om as oorwinnaars in God se koninkryk saam te heers. Dat niks ons sal gevang hou nie. Dat die vyand kan kom met 'n COVID-19 virus, ja, hy gaan verseker kom. Maar dat ek en jy sal weet om 'n plek van oorwinningskap te handhaaf. Dat ek en jy sal weet in hierdie tyd waar alles so vreemd en snaaks lyk, hoe om ons eersgeboorte reg te handhaaf. Uit te leef. Jesus het klaar vir ons die pad gestap. Hy het klaar vir ons in sy woord gewys hoe om die pad vorentoe te stap. En al kom watter vyand, het Jesus reeds vir ons gewys hoe om te heers oor watter vyand daar ook al in hierdie lewe mag wees. En daarom kan ons 'n halleluja oplig na ons Vader toe, na ons Koning Jesus toe, na ons metgesel in Heilige Gees. En ons kan opgewonde raak oor dit wat die Here wys, dit wat die Here vermag het. En die feit dat ek en jy mag saam stap hierin en die oorwinning kan proe elke dag. Dit is ook vir my belangrik dat ek en jy vanoggend sal stil staan en sal besef, maar as die Here dit vir my gedoen het, dan het hy verseker vir die wêreld daar buite ook gedoen. En daarom raak dit vir my belangrik dat hierdie liefdesverhouding wat ek en Papa God het, dat dit nie net 'n vet babatjie produseer nie, maar dat ek aktief in my eersgeboortereg sal wees, dat ek aktief sal opstaan en ook dit wat ek uitvat wêreld toe, sodat elke een dit kan smaak, die oorwinning kan leef, en so sal ons verseker die vyand op sy neus slaan, en sal ons God se koninkryk sigbaar maak. Die oorwinning bring na God se kinders toe, daai skapie wat afgedwaal het, wat eenkant is, om weer terugkry, warm kry, genees kry, heel kry, aktief kry. Die Here het ons nie geroep om weg te kry nie. Hy sê vir ons, ons is die sout van die aarde. Hy sê vir ons, ons is die lig van hierdie wêreld. En vanoggend wil ek met jou kom deel dit alles wat God gesê het, ons moet opstaan sodat ons die oorwinning sigbaar kan maak vir ander. Hulle die pad kan stap, die oorwinning kan proe. En dan kan ons verklaar, ja,
In die aangesig van my Here sal hierdie vyand vlug. Hoe meer sigbaar God se koninkryk is, hoe meer sigbaar is dit vir die vyand en hoe makliker sal hy vlug. Maar die Here sê vir jou en vir my, kom, vat my hand, stap saam met my en beleef die oorwinning wat daar is. Mag jy geseën word in hierdie diens. Mag jou hart oop en ontvanklik wees en mag jy die Heilige Gees innooi tot die hoogste sport wat hy vir jou in gedagte het, sodat jy sal voorloop, sodat jy oorwinning sal hê. Mag hierdie stuk vandag vir jou regtig saai, soos 'n helikopter wat kan raas. Mag ons hoorbaar word tot eer van ons Here, tot uitbreiding van sy koninkryk. Mag ek en jy ons plek instap, saam in liefde die triomf tog stap. Amen. Kom sing saam met my. Kom word deel van hierdie diens. Kom, laat Heilige Gees jou hart voorberei. A hallelujah in the presence of my enemies. I raise a hallelujah louder than the unbelief. I raise a hallelujah. Sing a little louder. Heaven comes to fight for me. Sing a little louder. In the presence of.
raise your own hallelujah. I can't do it for you. There's a song written on your heart only you can sing. And when you sing, enemies flee. When you sing, prison walls come falling down. When you sing, heaven invades the earth. So just begin to lift up your hallelujah. Raise it like a banner. Vader, baie dankie vir hierdie geleentheid dat ons vanoggend net kan saam bid, saam kan loof en prys, U kan aanbid. Vader, baie dankie vir hierdie boodskap wat U op ons harte kom lê vandag en dankie dat ons net kan kies, Here, om oor te gee aan U. Ja, Papa, vanoggend wil ek my hart kom oopmaak. Vanoggend, Vader, wil ek bewus raak van U liefde. U liefde vir my. En Here, ek wil ook 'n bietjie bewus raak van hoe groot my liefde vir U is. En Here, op hierdie ontdekkingsreis van liefde vir oggend wil ek net totaal kom oorgee. Kom oorgee aan U wat my eerste lief gehad het. Vader, ek wil kom oorgee aan U wat vir my 'n eersgeboorte reg gegee het. Vader, ek wil kom onderwerp alles wat ek gedink het, ek moet, ek kan, ek wil. Here, ek wil dit net kom stil maak vanoggend. En ek wil vir U kom vra, Here, kom neem my vanoggend in U liefde gevange. Here, kom neem my so gevange dat ek nie anders sal as om net by U te wees, saam met U te wees, saam met U te wil beleef, saam met U te wil doen. Here, vanoggend wil ek oorgee en ek wil kom vra, Heilige Gees, kom neem besit van my, kom vorm my, kom vat my, kom wees met my, maak my bewus, Vader, van U teenwoordigheid, elke oomblik, elke sekonde, van elke dag, U teenwoordigheid by my, U teenwoordigheid in my. Vader, help vir my om vanuit hierdie teenwoordigheid met U liefdesoog te kyk, te sien, oor te gee, tot eer van U naam. Amen.
so much more than anything. I need you more. Oh, I'm so hungry for more of your presence, God. I don't wanna stay where I've been. I don't wanna camp out and just stay in one place, God. I wanna run deeper into your presence, God. Cause I'm hungry for so much more of you. My heart always follows you. My heart always finds its way home to you. Cause my heart is pressing in, pressing into your voice tonight, God. I'm pressing into your voice tonight. What are you saying? What are you doing? I just wanna be with you tonight. I just wanna be in your presence tonight. Oh Lord Jesus, I need you more. So much more than anything. So much more than everything. You're all I want. You're all I want. Tell him tonight. Tell him tonight. Sing out your words and let your song and say, you're all that I want, God. You're all that I want, God. You're all that I want, God. I need you more. More than the air I breathe. More than the songs I sing. More than anything. I need you more. Your presence is life to me. Your presence is life to me. It's the air that I breathe. I need you more every day, every day, God. I need more of your presence every day, every day. Behold the cross.
suffering, Lord, I will remember, yes, what Calvary has bought for me, both now and forever. Again, with all I
Ja, voorwaar is Vader voor ons zo goed. Hij is voor mij en voor jou elkeen zo goed. En hoe kan het nou anders als wat ons niet raarig waar voor hom kan en wil die wees? Zo wonderlijk om gereed te kan wees, om vrij te kan wees, om genees te kan wees, om oorwinning te kan hê. En dit alles wat hij voor ons bewerk het. Ek gaan vanoggend sommer met jou klomp verse deel en ek wil nie hê jy moet dink ek kom preek vanoggend vir jou nie, maar dit is vir my regtig waar vanoggend net soos wat vroeër gesê het. Dit wat Vader op sy hart het vir ons, wat hy op sy hart het vir jou. En nou ek het 'n Engelse titel vir hierdie boodskap vanoggend. Van Let Your Love Take Me Captive. Ja, ek wil companionship met God hê. Ek wil waar ek ook al gaan, saam met hom beweeg. En vanuit hom net doen dit wat sy oog sien. Dit wat sy hart beweeg, wil ek hê moet my hart beweeg. En dit is vir my so voorreg om dan nou vanoggend met jou hierdie dele te deel uit sy woord uit. Ek wil begin vanoggend met 2 Korintiërs 5 van vers 14 en eintlik kan ek vir jou maar net vers 14 gee. En dit is 'n kort versie. Dit sê, want die liefde van Christus dring ons. Omdat ons van oordeel is, dat as een vir allemaal gesterf het, hulle dan allemaal gesterf het, en hy vir allemaal gesterwe, hy het vir allemaal gesterwe, sodat die wat lewe, nie meer vir hulle self moet lewe nie, maar vir hom wat vir hulle gesterf het en opgewek is. Ons ken dus van nou af niemand meer na die vlees nie, en al het ons ook Christus na die vlees geken, nou ken ons hom toch nie meer so nie. Daarom, as iemand in Christus is, is hy 'n nuwe skepsel. Die ou dinge het verby gegaan, kyk, dit het alles nuut geword. En ons gesels baie keer oor liggaam en siel en gees, en het is precies hierdie ding wat vanoggend vir my kom stuur, dat in die gees, is daar nie meer iemand soos 'n verloorde. In die gees het die Here kom en hy het my verander, hy het vir jou verander. En as 'n oorwinnaar in die gees, is jy weg van vleeslike dinge en van sielsdimensie dinge. En in die gees word ek en jy nou gedryf. Gedring, dis so 'n mooi woord. Maar hierdie dring kan ons so maklik verkeerd verstaan. Ons kan so maklik dink, ja, hier's nou 'n sweep agter my, nou gaan ek nie perform. En dit is glad nie waaroor dit gaan nie. Dit gaan dat hier begint 'n beweging in my gees, wat my nie anders kan laat voel as om deel van hierdie reis, hierdie avontuurreis, hierdie opwindende lewe wat Jesus het, om deel te wees daarvan. Dit is die Here se hart vir my en jou, om regtig waar so saam met hom te wees. En dat ons baie skryf wat vir ons teenkanting gee, en ons sê, ja, maar ons is nie goed genoeg nie. Nee, dis nou klaar weer vlees en siel wat daar praat. Maar nogtans, sou ek en jy kies om vanuit siel of liggaam 'n bietjie vasgevang te word in hierdie wêreld. Dan kom die Here en hy gee vir ons Johannes 15, en ek lees vir jou vers 2. Elke loot wat in my nie vrug dra nie, neem my weg. En elke loot wat vrug dra, die maak hy skoon, sodat dit meer vrug kan dra. Nou ongelukkig hier in die Afrikaans is daai neem hy weg, verkeerd vertaal. Want ons dink, tjoep, daar word ons afgeknip of afgesaag of een kant toe gestuur. Hier waar die Here vir ons sê, dat waar ons nie vrug dra nie, daai loot neem hy weg, sê hy eintlik, hy kom en hy gee vir ons stutte. Hy kom tel ons op. Hoekom? So dat ons nie in die modder moet lê en ons vrugte doodgaan en versmoor. So dat ons nie soveel goggos op ons kry, dat die vrug gesteel is nog voordat hy daar is. Die Here kom en hy ondersteun ons, hy lig vir ons op. Hy stut ons, so dat ons beter kan vrug dra. Dan gaan ons aan en die Here sê, julle is alreeds rein deur die woord wat ek tot julle gespreek het. Bly in my soos ek in julle. Net soos die loot geen vrug kan dra van homself, as het nie in my wynstok bly nie, so julle ook nie, as julle in my nie bly nie. Ek
is die wijnstok, jylle die lote, wie in my bly en ek in hom, hy dra veel vrug, want sonder my kan jylle niks doen. En dan vers 6 wat belangrijk is, as iemand in my nie bly nie, word hy uitgewerp soos die loot en verdroog, en hulle maak het by mekaar en gooi dit in vuur en het verbrand. Hier is twee soorte snoei, wat die Here van praat. Die eerste is een snoei om my op te lig, zodat ik meer en beter vrug kan dra. Die tweede een is aan een afknip, een kant gooi, verdroog, in die vuur gooi. Nou, wanneer is die tweede een van toepassing? Wanneer ek en jy kies om nie meer in die Here te bly nie. Wanneer ek en jy kies om weg te beweeg. Wat is vrugdra? Is vrugdra die vrugte van die gees? Blydskap, lankmoedigheid, vrede, vreugde. Al die vrede, verseker is dit vrug. Maar dit is ook saad voortbring. Dit is letterlijk wat vrugdra beteken. Ek het nodig om saad voort te bring, zodat daar een volgende potentiële oes kan opkom. So waar moet hierdie saad val? Die wereld het nodig om hierdie vrug te eet, zodat hulle die saad kan inneem, zodat hulle weer kan vrugdra. En ek en jy kan het ook nie uit ons eie uit doen. Ek kan het alleen doen wanneer ek in Jesus Christus ingeloot is, in een verhouding met hom is, in companionship with hem, om actief saam te beweeg, daar waar hy beweeg, daar waar sy kracht deur my are vloei, om toe te laat dat die kracht, die salvingskracht sal wees, wat jyke breek in die wereld. Om toe te laat dat die hartklop van Christus deur my vloei, zodat my hart sal klop, soos wat Christus se hart klop. Hierdie praat van nie redding nie, want my vrugte bewerk nie vir my redding. Jesus Christus alleen het met die kruis dood, het hy my redding bewerk. Maar Jesus sê vir ons dat ons moet deel wees van hom. Ons moet regtig waar lote wees, wat vrug dra. En as ons na Matteus 25 vers 42 toe gaan, dan sê Jesus, want ek het honger gehad en julle het my nie te eten gegee nie. Ek het dors gehad en julle het my nie te drinken gegee nie. Ek was 'n vreemdeling en julle het vir my nie herberg gegee nie. Naak en julle het my nie geklee nie. Siek en in die gevangenis en julle het my nie besoek nie. Daarom sal hulle hom ook antwoord en sê, Here, wanneer het ons u honger gesien? Of dors, of 'n vreemdeling, of naak, of siek, of in die gevangenis, en u nie gedien? Dan sal hulle antwoord, voorwaar, ek sê vir julle, vir sover julle dit nie gedoen het aan een van hierdie geringstes nie, het julle dit aan my ook nie gedoen nie. En hulle sal weggaan in die ewige straf, maar die regverdig is in die ewige lewe. So ons kry redding omdat ons geregverdig word deur Jesus se bloed. Maar Jesus kom sê ook in hierdie gedeelte dat ons regverdigheid word uitgebrei deurdat ons vrug dra, deurdat ons vir hierdie arme mense kos gee, jonger mense kos gee, die ouens wat naak is klee, die ouens wat in die tronk is besoek. Jesus sê dit alles help en dra by vir die ewige lewe hierna. So ek en jy definitief nodig om nie vetgevoerde babaatjies te word wat, wow, nou is ek gebore, nou kry ek melk, hopelik word die melk sommer vanself in my maag gestuik. Ons kan nie daar bly nie. Hierdie voeding wat ons kry van lootwees in Christus, van deelwees in hierdie companionship met die Here, hierdie kracht wat ons kry, moet aangewend word, sodat ander nie verlore sal gaan. En dit is toch waarom Jesus die groot opdrag gee, gaan uit en maak disippels van alle nasies. Ek wil jou vanoggend net na 'n ander gedeelte toe vat, wat al klink, nou val ek van my stoel af of iets.
Maar ons was in gesprek met iemand en die Here het net so bloef weer in my gees laat kom val. En het is wonderlik om na hierdie aspek te kyk. Ek wil vir jou uitnooi om in Romeine 9 vanaf vers 10 te gaan loer wat daar staan en ek gaan 9 tot 13, ach, 10 tot 13 vir jou lees hierso. Romeine 9 vers 10 sê, en nie alleen dit nie, maar ook Rebekka was swanger uit een, namelijk Isak, ons vader. Want toe die kinders nog nie gebore was en nog geen goed of kwaad gedoen het nie, dat die voorneme van God volgens die verkiesing kon bly staan. Nie uit die werke nie, maar uit hom wat geroep, hom wat roep, is daarvan gesê, die oudste sal die jongste dien. Soos geskrywe is, Jakob het ek lief gehad, en Esau het ek gehaat. Dit is een verskriklike vers om te dink, dat die Here kan iemand haat. Dit is verskriklik om te dink, die uitverkiesing maak, dat selfs 'n ongebore kind, is daar bestem vir die hel, of vir die koninkryk. Dit is eintlik wat ons so graag hierin lees, en dit bring verwarring. As ek hierdie gedeelte vat, en ek gaan kyk waar dit gesê is, dan vat het ons na Maleagi 1 toe. En as ons Maleagi hoor, dan skrik ons ons boeglam, en ons dink, ja, hier kom die tiende spreek, nou, dis nie waar dit gaan nie. Maleagi 1 is nie Maleagi 3 nie, maar het aanloop nie. Goed, Maleagi 1 vers 2 sê, ek het julle lief gehad, sê die Here, en nogtans vra julle, waarom het u ons lief gehad? Is Esau nie die broer van Jakob nie, spreek die Here? En toch het ek Jakob lief gehad. Maar Esau het ek gehaat, en sy gebergte, een wildernis gemaakt, en sy erfdeel aan die jakkalse van die woestijn prys gegee. As Edom sê, ons is wel verwoes, maar ons sal die pynhope weer opbou, dan sê die Here van die leerskare, laat hulle bou, ek breek het toch af. En die mense sal hulle noem grondgebied van goddeloosheid, en die volk waarop die Here vertroond is tot in ewigheid, en jylle oe sal dit aanskou, en jylle sal sê, groot is die Here oor die gebied van Israel. So wat het hier gebeur? As ek dit lees, dan maak het nie sin nie, want definitief staan daar, Jakob is deur God liefgehê, en Esau is deur God gehaat. Wat beteken dit? Altwee is toch uit dieselfde vader Isak uit. Hoe is dit dan nou moontlik hierdie goed? En weer een keer wil ek jou nooi vandag, om saam met my na die oorspronkelike tale te gaan kyk. As ons kyk na Jakob, dan staan daar letterlik heel grabber. Hoekom? Want Esau is eerste gebore, en hulle is 'n tweeling, en soos wat Esau gebore is, het hier een handjie saamgekom aan die enkel van Esau. En Jakob, sy naam kom dan van heel grabber. Maar wat beteken dit? Dit beteken suiwer dit, dat Jakob het gekies om vast te hou aan intimiteit. Ja, Jakob beteken ook vir die ander ouwens, die ou wat lieg en bedrieg, en hy het dit ook gedoen, soos wat ek en jy allemaal in nonsens in ons lewe het, bly ons seuns van God, bly ons lote wat ingeënt is in Jesus Christus, en is het sy bloed, sy verlossing, sy oorwinning wat hier ons vloei. Jakob het dus gekies om in intimiteit aan die Here vast te hou, en vir hierdie vasthou aan intimiteit het God hom lief gehad. Wat beteken Esau? Esau beteken die rooi een, die harige een, die een wat self probeer, die een wat met eie werke probeer redding kry. Letterlik in die Hebreeuse oorsprongvorm van Esau beteken dit hierdie ou wat hard werk om sy eie heil te bewerk. En dit is wat die Here sê ons moenie doen nie, want Jesus Christus het alles klaar gedoen. Die woord haat beteken hier nie man ek haat jou soos wat ons het normaal in Afrikaans verstaan nie. Dit beteken omdat jy gekies het om self jou redding te probeer, jou self jou heil te probeer, word jy 'n vyand van Jesus Christus. En dit is hierdie vyandskap wat hier uitgelig word. Ek en jy is in 'n intieme verhouding
met God as ons aan hom vashou. Ek en jy is in vyandskap met God. Wanneer ek vrug probeer dra deur eie poging. Die geheim vir oggend is ek en jy het nodig om in 'n verhouding met God te wees en saam in hierdie verhouding te beweeg waar Jesus beweeg, te beweeg waar Heilige Gees beweeg en daai vrugte hou die Here op sodat dit meer en meer kan word, sodat die saad uit hierdie vrug uit 'n oes kan lewer vir my, nou wys vir Jesus Christus, vir Abba Vader. Dis waaroor dit gaan. Interessant in Genesis 32 lees ons waar Jakob so geworstel het met hierdie engel. Ek glo hy het met God self geworstel. Op die ou en van die dag is hy op die heup geslaan en dit is interessant. Want daai heup word in die Hebreeus vertaal as the hollow of his thigh. Nou in die holte van jou dij is waar al jou voortplanting sit. En interessant, toe hy vir hom gesê het, my Here, ek sal u nie los, voordat u my seën, ek gaan u nie los, voordat u die voortplanting, die vrug van my wese, seën, daar verander die Here sy naam, en hy is nie meer Jakob nie, hy word Israel. Israel beteken, om te regeer, soos God. Hoekom het Jesus Christus aarde toe gekom? Om ons te red, sodat die vrug van sy arbeid sal wees, die koninkryk word herstel en God se kinders word weer versoen met God. God kom en hy roep vir my en jou, Israel. Hy kom sê, uit in intimiteit met Vader word ons mederegeerders, word ons Israel. En het ons die vermoë om saad voort te bring vir die koninkryk. My Boeta Sissa, hoor mooi my hart vanoggend. Ek en jy kan nie dink ons redding word deur ons dade bevestig. Ek en jy durf nie dink dat Jesus se werk word gehelp deur my nie. Maar ek het die voorreg om saam met Jesus verder saad voort te bring, om saam met Jesus te regeer en hierdie wêreld te impakteer, sodat die koninkryk sigbaar sal word, sodat ons weer lig kan sien in hierdie Suid-Afrika, sodat ons lig kan sien in 'n COVID, sodat ek lig kan sien in my omstandighede, sodat ek lig kan sien in die profesie wat sê, dit gaan nie makliker word vorentoe. Dis feite. Maar ek en jy die antwoord, wees intimiteit met Jesus Christus, met Heilige Gees, met Vader, sodat jou vrug kan deurgaan, sodat jy kan regeer, kan heers oor 'n COVID, oor 'n Afrika, oor 'n wat ook al jou bedreig. Ons kan skree halleluja in die aangesig van die vyand, want ek en jy kan regeer in die omstandighede wat die vyand my so graag mee wil vashou. Maar Vader, kom pleit vanoggend by my en jou, dat dit nie net vir ons is nie, maar dat daar mense daar buite is, wat dit nodig het, wat weer moet geïmpakteer word met Jesus Christus se liefde. En ek en jy het nodig om my liefde te wees. Ek kan nie vir iemand wat honger is sê, gaan eet en word versadig nie, en net omdraai en loop nie. Waar is die hande van Jesus? Waar is die optrede van Jesus Christus daarin? Is dit 'n vrug wat sigbaar is in my en jou lewe? Ek kan nie iemand wat behoefte het aan gebed sê, ja, ek sal vir jou bid, en dan loop ek, en dan vergeet ek om te bid. Ek en jy het nodig om tasbaar daar te wees. Gaan dit oor my vrug wat my moet red? Verseker nie. Jakobus 2:14. Wat baat het my broers as iemand sê dat hy die geloof het, maar hy het nie die werke nie? Die geloof kan hom tog nie red nie.
As daar nou een broeder of sister naak is en aan dagelijkse voedsel gebrek het, en een uit julle sou vir hulle sê, gaan jy in vrede, word warm, word versadig, maar jy gee hulle nie wat vir die liggaam nodig is nie. Wat baat dit? Net so is ook die geloof, as het geen werke het nie, in sigself dood. Maar as iemand sal sê, jy het die geloof en ek werke, toon my jou geloof uit jou werke, en ek sal jou uit my werke my geloof toon. Jy glo dat God een is. Jy doen goed, die duivels glo dit ook, en hulle sidder. Maar wil jy weet, o nietige mens, dat die geloof sonder die werke dood is? Daar is een noodroep in een land wat verlore gaan. Daar is een noodroep in een land wat onder grendel is. Daar is een noodroep waar ons nie meer religious gatherings kan hou nie. En die noodroep sê, kom vir 'n slag uit by jou naaste. Hou op kerk speel. Kerkdienste is nie waar die koninkryk uitgebou word nie. Kerkdienste is waar ons vlam vat en mekaar aanmoedig en sê, yes, kom ons aan uit, kom ons maak 'n verskil. Kom ons wees Jesus daar buiten. Kerk wees is nie Jesus wees in die sin van dienste word Jesus nie. Jesus is wel aanwezig en teenwoordig in dienste. Dienste is daar om vir my en jou te sê, kom ons dra meer vrug. Maar daar waar daar aksie is, daar waar ons uitbeweeg, dit is waar ons vrug dra, dit is waar ons die wêreld impakteer en die koninkryk uitbou, dit is waar ons regeer as Israel saam met God. Ek en Karen het lang gesit en bid soos ek julle vroeër gesê. En die Here het vir ons gesê, die profetiese woord sê, dat the tone of the Lord has changed. Jesus kom nie meer en hy gee net 'n vriendelike versoek nie. Een jaar of twee terug het hy gesê, sal jy asseblief my disipel wees? Sal jy asseblief gaan disipels maak? So wat die ouer vir sy kind gesê, hoor jy, jou klere lê op die vloer, tel het op, gaan gooi dit nie was met mandjie. Na 'n uur of twee kom die ouer weer by die kamer verby en hy sê, my maggies, hierdie wasgoed lê nog steeds op die vloer. En dan sal die ouer 'n bietjie streng en sê, hoor jy, so ek het mos vir jou gesê, tel op jou wasgoed, gaan gooi dit nie was goed, mandjie. Maar as hy die derde keer daar verby kom, dan is dit nie meer asseblief gaan doen dit of hoor jy, ek het gesê nie. Dan is dit, ek het klaar gepraat, tel op jou wasgoed, gaan gooi dit nie wasgoed, mandjie. Nou die toon, die dringendheid, wat oorbeweeg na bevels voor hom toe, dis wat in die profetiese gebeur. Hoekom? Omdat God kwaad is? Nee. Omdat al die tekens wel wys, dat die tyd raak min, ja. En die Here sê, kom, word wakker, gaan uit, gaan maak disciples. Gaan voed die honger ouens, gaan besoek die weduwee, gaan genees die wat siek is. Maar ek en jy in my klein hoekie kan niks self van doen. Want niemand anders is in my klein hoekie. Ek en jy het nodig om uit te beweeg. Ek en jy het nodig om aksie te neem. En hoe wonderlik is dit, dat die Here vir ons sê, ons word deel van sy companionship. Daar waar hy gaan, daar gaan ons saam. Daar waar sy bloed vloei, daar vloei ons saam. Daar waar sy liefde pomp, daar pomp ons hart saam. Is dit nie wat die liefde van die Here vir jou doen? Brand die liefde vir die Here vir jou so dat dit net me, myself en I is wat hierdie lekker, warm liefde kan geniet. Of brand die liefde so dat ek die wêreld aan die brand wil steek met God se liefde. Ek nooi jou uit. Gaan in companionship met die Here en doen wat hy wys, hy wil doen. Doen saam met die Here. Hou op verskoning soek. Hoeveel keer sê mense my, ja, ek het nie die kursus gedoen om te bid nie, of ja, ek weet nie om siekes die hande op te lê nie, of ek weet nie om te preek nie, ek weet nie, en ons gooi hierdie verskonings, of ons hoor, maar o, ek is so siek, ek kan niks doen nie.
Of ons hoor jou, ek het nie genoeg petrol geld nie, of my data van my foon kan het nie handle nie. Hou op verskoning soek. Die Here sê, wat kan jy doen? Die olie van die weduwee. Wat vra die profeet vir haar? Wat het jy? En sy antwoord, sy olie. En hy sê, nou maar gaan haal al hierdie ouers en maak hulle vol met hierdie olie. Die Here vra vir jou, wat het jy? Raak aktief daarmee. Het jy genadegawe van die Here? Het jy profetiese genadegawe? Het jy barmhartigheidsgenadegawe? Het jy genadegawe, skies? Wat se genadegawe het jy? Dis wat jy het, gebruik dit. Want dit is wat die Here gaan seën. Dis wat hy gaan vermenigvuldig. So die wêreld kan inkom en saam kan heers as seuns van God, as iemand met 'n eersgeboorte reg. Want dis wat Jesus Christus vir jou gegee het, 'n eersgeboorte reg om deel te wees in seenskap van God, om te heers, om die koninkryk uit te bou, sodat niemand sal verlore gaan nie. Want wat is die hart van God? Jesus sê dit self, hy sê, dit is my wil, dat niemand sal verlore gaan. Mag die liefde van die Here in jou begin brand. Mag het jou aanpor tot groter dinge. Groter? Ja, want dit is nie meer my koninkryk nie. Dis God se koninkryk. Mag ons hom verheerlik om elke hoek en draai. Mag ons planne begin beraam. Om nie in grendel te wees, beperk tot 'n erediens op 'n Sondag nie. Maar ons sal kerk wees, aktief daar buite. En die wêreld aan die brand steek. Ek het jou mooi gevra op 'n WhatsApp. Sê vir my, hoe wil jy betrokke wees? Hoekom? Omdat ek wil rank trek? Nee. Omdat ek wil hê ons as liggaam met mekaar ondersteun. Daar waar jy betrokke wil wees, waar Heilige Gees op jou hart druk om betrokke te wees. Daar wil ek vir jou mense kry, liggaamslede, wat saam kan bid, wat saam kan opgewonde word. Maar ek en jy het nodig om aksie te neem. Ek en jy het nodig om te hoor, Here, wat sê u vir my nou dat ek aan u ingeënt is? Hoe vloei hierdie sap deur my? Hoe vloei hierdie lewe deur my? Ons het nodig om liggaam te wees. Sodat ons mekaar kan ondersteun, dat ons kan mekaar wegsnoei deur stutte te wees. So Aaron en Hur, Moses se arms opgehou het. Dis hoekom ons wil weet, waar wil jy betrokke wees? Waar brand Heilige Gees in jou hart? Dat ons kan stitte insit vir die vrug wat kom. Vrug om vir jou redding te bring, jy slagerie. Vrug. Sodat daar kan saad wees vir die potensiële oes. En die wêreld kan inkom. Mag ons by die punt kom, wat ons so geniet die teenwoordigheid van God, Heilige Gees, Jesus, in elkeen van ons persoonlik. Dat het ons aan die brand sal steek om die vrug te vat. Om saam te regeer. Om ons eersgeboorte reg te beoefen. En die wêreld te wen vir ons Vader. Hoekom? Want ons het hom lief. Ek kom pleit vir oor by jou. Laat die wat oor het luister. Laat jou gees in eenheid beweeg. Met God se gees, companionship, saam met hom, tot waar hy wil, tot wat hy wil, tot eer van hom. My Boeta Sissa, ek wil saam jou bid volgende. En in dit wil ek jou kom seën, in die naam van Jesus Christus van Nazareth, wat vir jou eerste geboorte reg gegee het, sodat jy saam kan regeer en oes kan inbring, sodat die koninkryk van God uitgebrei word. Papa, ek seën elkeen, ek roep elkeen se gees, ontwaak, raak aktief, laat jou werke wys waar jou geloof is, en staan op vir Jesus, luister
na Heilige Gees, wat reeds achter jou sê, precies wat jy nodig het, zodat jij kan voortbeweeg. Ik roep jou in die naam van Jesus Christus, word wakker, kom in companionship en begin saam doen in die naam, bo elke naam, in die naam vir wie jy lief het, in die naam van die een wat jou lief het, in die naam van Jesus Christus. Amen.